Jolene. Wanneer jy hierdie liedjie presies op dieselfde toonhoogte wil speel soos wat die liedjie is, moet jy jou kappe op die 4de fret sit. 1 2 3 4 1. Ek speel hom sonder 'n kappe. A mineur, C, G, E mineur. Net die koorgedeelte van die liedjie. Jolene, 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 I'm begging you off, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can.